Hallo maats. Hallo julle. Ja, dit is mos die ou stoute ouetjie dat daar in die hoekie sit en dit, nee. Ja. Ek onthou daarvan, ja. Ja, ou Kareltjie dink mos ek is nie 'n kind van Jesus nie. Glad nie. Ja, ons is maar verskillend, nee. Ja. Ek is beslis nie soos hy nie. Ja, maar jy het hom nodig. Ja, dis waar. Ek het hom baie nodig, Kareltjie. Ek het jou baie nodig, hoor. Ja, rus maar lekker, hoor. Maar kom ek vertel jou van twee sissies. Ja, twee sissies. Ja, maat. Jesus kom daar in Lukas 10, né? In Lukas 10, hè? Kom hy by hulle? Ja, hy gaan by hulle en hy gaan kuier by hulle. En Martha, ja, Martha. Ja, Martha is die hele tyd daar in die kombuis. O, sy maak seker lekker kos. Ek hou van haar, hoor. Ek hou van haar. Ek moet net haar goeie maatjies maak. Ja. En Maria, het sy haar gehelp? Dan is sy net so oulik. Ja, dis wat jy dink. Maria het gesê, nee, ek gaan nie in die kombuis werk nie. Huh? Nee, sy het gesê, ek wil by Jesus sit en ek wil die hele tyd na hom luister. Ja, regtig. Ja, so het sy gaan sit by Jesus se voete en net so gekyk in sy oë gesê, vertel my nog. Ag nee, ek hou dit so na nie, sy klink soos 'n goody two shoes. Goody two shoes. Ja. So die kinders in die klas wat net nou luister. Ek wil net steel. Ja. Ons verskil so van mekaar, maats, ja. Maar Maria is nie verkeerd nie. Ja, regtig nie. Ja, en Martha is ook nie verkeerd nie. Huh? Regtig nie, huh? So ons is maar net verskillend. Ja. Ons is net verskillend, maats. Ons verskil van mekaar en dit wat ons van die Here leer. Ja, dit wat ons van die Here leer. Ja, leer ons ook op verskillende maniere. Hai, party dak koekies en party luister. Ja, presies net so. Ja, maar ons verskil van mekaar, maar ons het mekaar nodig. Ja, ek het mekaar nodig. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U met ons praat binne in ons harte, net soos ons U kan hoor. Dankie daarvoor. Amen. Amen. Kom ons gaan bak koekies. Nee, kom ons luister eers 'n bietjie. Nee. Kom ons gaan bak koekies. Maar maats, hoor. Tada julle. Ja.